Kinders van die wereld. Boek 2. Die verhalen van Turkije. Die parelmeisie. Daar was een keer een keizer wat 3 zoons en een dochter gehad het. Die mense het die dochter die parelmeisie genoem. Die keizer was baie lief vir sy kinders en was altyd bang dat daar iets met hulle kon gebeur. Toe sterf die keizerse vrou en die kinders word wese. Die minister gaan toe na die keizer en sê, O grote keizer, die kinders is sonder moeder en hulle het 'n moeder nodig. As dit goed is in u oë, kan u met my dogter trou. Dan het u weer 'n vrou en u kinders weer 'n moeder. Die keizer dink 'n rukkie na. Toe besluit hy dat die minister reg het en hy sê dat hy met sy dogter sal trou. Maar verstaan nou goed, die minister se dogter was 'n slegte, wrede vrou. Haar hande was altyd reg om lelike dinge te doen. En sy het ook iets van die toorkuns geweet. Sommer gou het sy die keizer begin dwing om alles te doen wat sy wil hê. Sy het glad nie van die 3 seuns en die dogter gehou nie. Die parelmeisie het sy regtig gehaat. Sy was jaloers omdat die parelmeisie so mooi was. Een nag toor sy die parelmeisie. Toe word die parelmeisie sy gesig swart. Die volgende môre sien almal dat die parelmeisie sy gesig pik swart is. Hulle was en hulle was haar gesig, maar dit bly swart. Hulle bring die water van 40 riviere, maar hulle kry nie die parelmeisie se gesig weer wit nie. Die parelmeisie se broers was baie kwaad. Een nag, terwyl die 3 sit en planne maak om hul suster te help, gaan die deur oop en hul stiefmoeder kom in. Toe sy hoor wat hulle praat, word sy baie kwaad. "Wag julle maar, ek sal julle almal toor," skreeu sy. Die volgende môre het die 3 broers in 3 wit voëls verander en in die lug gevlieg. Niemand weet toe wat van die broers geword het nie. Almal soek en soek, maar gee later moed op. Die parelmeisie het baie gehuil oor haar 3 broers wat weg is. Haar trane het amper soos bloeddruppels gelyk. "Ek sal op die berge en die paaie na my broers gaan soek. As ek hulle nie kry nie, sal ek van hartseer doodgaan," sê sy. Toe gaan sy weg om na hulle te gaan soek. Sy vra die voëls, maar hulle weet nie. Sy vra die wolwe, maar hulle weet nie. So soek die parelmeisie 40 dae lank. Teen die end van die 40ste dag is sy so treurig dat sy begin huil. Maar kyk net wat sien sy toe. 3 wit voëls wat om haar rondvlieg. Toe dit donker word, skud die 3 voëls hul vere en daar staan 3 mense voor haar. Dis jou waarlik waar haar eie broers. Hul stiefmoeder se toorkuns was nie sterk genoeg vir die nag nie. Wanneer die son onder is, kon die 3 broers weer mense word. Die parelmeisie het nooit gedink sy sal haar broers hier hoog op die berge kry nie. Sy is baie, baie bly. Maar haar geluk hou nie lank nie. Toe sy hoor dat haar broers die volgende oggend weer voel sou word, voel sy baie hartseer. Hulle sit die hele nag en probeer aan 'n plan dink. Net toe die son opkom, skree die 3 broers tegelijk. "Agter hierdie berg is 'n meer, en in die middel van die meer is 'n eiland. Op die eiland is 'n toverkamer. Ons sal jou daarheen bring. Daar sal ons wel 'n plan kry. Moenie bang wees nie. Ons sal jou op ons vlerke dra en jy sal nie val nie. Onthou, ons is jou broers en nie jou stiefmoeder nie."
Die volgende morgen sit sy op hul vlerke en hulle vlieg reg uit naar die eiland in die middel van die meer. Die arme parelmeisie hoop en bid net dat alles nou sal regkom. Gauw, gauw is hulle op die tovereiland. Dit lyk amper soos die paradijs. Die broers vlieg laar en toe die meisie oorleen om aan 'n tak vast te hou, gly sy af en sy val binne in die water. Maar die water van die meer was toorwater en jou waarlik waar, dit was al die swart verf af waarmee die stiefmoeder die parelmeisie se gesig geverf het. Die broers is baie bly. Hier op die eiland moet 'n toverkrag wees wat ons weer mense kan maak, sê hulle. Maar waar is dit? Hulle is so bly dat hulle die aand vroeg gaan slaap. As 'n mens in die aand 'n wens wens, sê hulle, droom jy die nag daarvan. Die parelmeisie sien 'n engel in haar droom. Die engel sê vir haar, as jy 3 hemde van kweekgras weef en hulle vir jou broers aantrek, sal hulle nie meer voels wees nie. Maar solank as jy die hemde weef, mag jy nie 'n woord met iemand praat nie. As jy praat, kan jy jou broers nie red nie. Toe word die parelmeisie wakker. Sy dink aan die droom en toe haar broers wegvlieg, begin sy gras by mekaar maak. Tot die aand maak sy by mekaar. Toe die broers terugkom, is hulle suster besig om te weef. Hulle wonder waarom sy net sit en weef en geen woord met hulle praat nie. Ons stiefmoeder het haar seker weer getoer, dink hulle. Nou dat haar gesig nie meer swart is nie, het sy weer iets anders aan ons suster gedoen, roep hulle uit. Hulle sit en wonder wat hulle kan doen om haar te help. Daarnaby was die paleis van 'n keiser. Sy seun was 'n mooi en dapper prins. Een oggend klim die prins op sy wit perd om vir hom 'n bruid te gaan soek. Hy ry en hy ry en hy kom op die eiland. Daar sien hy die meisie wat sit en weef en hy raak dadelik verlief op haar. Hy gaan na die paleis terug en vertel vir sy vader dat hy die meisie gekry het met wie hy wil trou. Die vader sê vir sy dienaars hulle moet die meisie gaan haal en alles regmaak vir die bruilof. Die perderuiters kry die meisie waar sy besig is om hemde van die kweekgras te sit en weef. Hulle sit haar op 'n perd en bring haar na die paleis. Die parelmeisie onthou wat die engel gesê het en praat die hele tyd nie 'n woord nie. Solank as sy op die perd ry, vlieg haar voelbroers bokant haar soos 'n sambreel om koelte op haar te maak. Solank as die mense alles vir die bruilof klaar maak, begin die prins wonder waarom die meisie nooit praat nie. Sy weef net die hele tyd en sy kyk nooit op van die kweekgras nie en sy antwoord nie as hulle met haar praat nie. Hulle gaan vertel toe vir die keiser dat die meisie nie wil praat nie. Die keiser kyk 3 dae en 3 nagte na die meisie. Maar die meisie maak nie een keer haar mond oop nie. Toe word die keiser baie kwaad. Kap die meisie se kop af, roep hy uit. Ek wil haar nie hier hê nie. Sy is 'n heks en ek wil geen hekse in my land hê nie. Kap haar kop af en maak gou. Die laksman word dadelik geroep. Terwyl hy sy pyl skerp maak, sit die meisie nog altyd en weef. Die laksman vra haar wat haar laaste wens is, maar sy sê niks nie. Sy weef net en hou haar mond toe. Toe kom daar 3 wit voels wat heen en weer bokant die parelmeisie se kop vlieg. Die meisie het amper die 3de hemd klaar. Toe die hemd klaar is, gooi sy al 3 die hemde na die 3 voels bokant haar. Toe die voels die hemde aantrek, verander hulle in 3 jong mans. Toe praat die parelmeisie en sy sê, bring my asseblief na die keiser. Daar is iets wat ek hom wil vertel.
Daarna kan jy my kop afkap. Sy gaan toe na die keizer en vertel hom alles van haarself en van haar broers en van haar stiefmoeder. Die keizer glo die meisie en vergewe haar alles. Hy gee bevel dat hulle weer alles moet regmaak vir 'n groot bruilof. En dit was nie al nie. Hy gee sy 3 dogters vir die parelmeisie se 3 broers. En toe kom daar ook die goeie nuus dat ons stiefmoeder se kop afgekap is. Toe val daar nog 3 appels uit die lug. Die 3 appels uit die lug is 'n Turkse manier om te sê dat dit die einde van die storie is.